oorgelaat judges wat vanaand gaan mooi sit en skat die outfits, die performances, né? So as ek met baie mense het gespreek, maar ja, dit is anders. Geliefdes, hulle mag nog, hulle trek nog die reg en so. Hulle trek nog die reg. Maar kom vertel wie jy gestaan het terwijl hulle staan. Jy weet slaap hier maandag morgen lekker lang. Of jy het laat, dit is wat is al voor 7. Jy is al wat 6 hier aan die gang is. En maag hulle die boek by sê, sê jy, jy moet opstaan, jy moet school toe gaan. Jy sê ek ga nie met school toe. Maar sê, maar jy moet school toe gaan. Jy sê, ek heb met 2 een goeie rede, so kom my school toe moet gaan. Maar sê, ja, dus is die 40 en 2 en sê die school toe. Baie
maar ek het gehoor, weet jy wat, als jy die niets dat spelen nog weer uitgetrek, wat is jy? Waar jy